Die samestelling van die darmmikrobiom hang hoofsaaklik van jou dieet af. 'n Nuwe studie werp nou lig op die voordeligste dieet hiervoor en dit mag dalk te doen hê met die voedselkwaliteit en diversiteit wat jy eet, eerder asof jy 'n veganistiese, vegetariese of omnivoor dieet volg. Wat jy eet is een van die belangrikste faktore wat jou darmmikrobiom in 'n goeie toestand hou en dit weeg selfs swaarder as jou gene. Dit is egter onduidelik of die eet die darmmikrobiom soortgelyk vorm tussen mense van verskillende lande wat 'n verskeidenheid soort dieete volg en in die mate waarin voedselmikroorganismes die menslike darm beïnvloed. Wetenskaplikes het nou bevind dat die hoeveelheid gesonde plantgebaseerde voedsel wat jy eet, eerder as watter tipe dieet jy volg, 'n meer beduidende impak op darmmikrobes het wat hartgesondheid bevoordeel. Die nuwe bevindinge in 'n groot bevolking wat veganistiese, vegetariese en omnivoor dieete volg, toon darmmikrobiese diversiteit wat die eetpatrone weerspieël met plantgebaseerde dieete wat darmgesondheid die meeste bevorder.